Van Suid-Afrika's toprijders en rijders van nog 14 andere landen zal oor 5 dagen 776 kilometer afleggen tijdens die Mzansi-internasionale toer. Hulle spring weg bij die Krugerwiltuin en jaag dan via Nelspruit, Leidenburg, Middelburg en Pretoria en eindig bij Monte Cassino in Johannesburg. Ek dink het gaan baie groot is en is baie goed vir ons. Ons is op ons eie terrein en dit help ons een bykie en dan kan ons onszelf meet in internationale competitie. En van daaraf kan ons sien het ons huiswerk wat ons nog moet gaan doen of is ons op die rechte vlak. 15 spanne van 6 fietsryers gaan deelneem. Die Suid-Afrikaanse fietsryers sien daarna uit om kragte te meet teen hulle internationale teenstanders en August wenner Herman Fouché sê hulle staan vir niemand terug nie. En wel kyk, ons gaan nie terugstaan vir enige internationale rijer nie, hulle kom na ons land, ons gaan hulle bietjie wys wie's baas. Ons het goeie allrounders in die span, ons het goeie klimmers, ons het goeie sprinters, ons het goeie domestiks wat kan pace die hele dag. Die toer eindig op 'n opwindende noot met 'n 900 meter spoedbaan by Monte Cassino waar die toprijers teen mekaar gaan jaag. Gerard Pretorius, Jenies, Muldersdrift.